In en om Tuinroete word met trots geborg deur Dynamis Properties. Die een ding om ons wat ons nooit aan dink oor hoe dit gemaak word nie, is pragtige meubels. En Althea het saam met Clinton Bell gaan kuier by Beds and Bunks en deur hulle fabriek gestap om te kyk hoe word meubels gemaak. Is 'n lawaaierige storie, so kom stap saam met ons. Break, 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 break it down. En as julle 'n bietjie geluide in die agtergrond hoor vandag, ons kuier hier in George by die industriële gebied. En by my is Clinton, die eienaar van Beds and Bunks. Baie welkom by ons. Welkom hierso. Daar's hy. Gaan jy vir ons vandag bietjie vertel hoe maak mens meubels? Ons wil graag vir julle wys hoe maak ons meubels. Kom ons gaan kyk. Gaan ons so deur. Ja, ons gaan weer na die ander kant toe. Ek geniet houtwerk, ons kom stap so. En ek is seker dis waar jy begin het, né? Hoe Wel, het jy 'n liefde vir hout het? Kom maar houtwerk op skool gedoen, maar nog diensplig gedoen en toe meer bemarking gedoen vir al die jare en baie bemarking vir die fabriek ook gewees. En hoe lank is jy in hierdie bedryf nou al of hier in George? Ek is nou 4 jaar in George, maar ek is al van 1991 af in die meubelbedryf. OK, so jy het jou dues betaal Ja, ons en het- hierdie is nou een wat jy nou besit. Dis Ja. jou en jou familie se Ja. se besigheid hier. Waar begin ons? Is hierdie Stop nommer een. Hier is die voordeur. Daar is hy. So die hout kom van ons van die saagmeule af, word natuurlik met 'n forklift afgelaai hier so in hierdie area en dan word die hout alles opgestel van verskillende standaard groottes van die hout word dit deur van die moldes gesit of deur van die skaafmasjiene hierso om dit by 'n grootte te hê wat jy dan kan mee werk in soos 'n bedkassie of 'n double verskillende groottes. So jy probeer standaard groottes gebruik wat natuurlik van die saagmeule af is. Natuurlik. Want jy wil eintlik so min as moontlik aan hout sny, want al wat jy veroorsaak is meer opdrag. Daar's hy. Daar's is ook ekstra labour. Hoe meer jy moet sny, hoe meer moet jy skoonmaak. OK. So byvoorbeeld die molder sal 'n rouplank vat Ek tot hulle verstaan nou jou molding. Hy ja, maak so hy, sy so hy sal groewe. die gleefies maak. Ah. Hy sal wat ons noem 'n tong en groef doen op die kante en dis wat jy gebruik om hom te lym. En dis aan die- hierdie masjien. Dis hierdie masjien. Dit is 'n hengse groot masjien, né? Ja. So hierdie masjien aan die kant is die een wat jou dikte bepaal. So jy kan hom stel tot halwe millimeter en wat hy sal doen is hy sal die planke natuurlik vierkantig kry vir ons, Ja, oké. presies die dikte wat jy nodig het. Daar's letterlik 'n drom daarso met 460 klein Lemmetjies. lemmetjies, 'n sentimeter by 'n sentimeter. Maar wat 'n pleasure. So hier is tipies een van die komponente wat nou op 'n bed sal wees. Dis die onderste gedeelte en dan hier is waar die kopstuk sal insluit met die Natuurlijk. dels. Maar jy sien al daai word op die multi-head boor gedoen. So hy sal eers alles opstel en dis letterlik by die millimeter wat dit moet gebeur. Natuurlik. En dan as hy hom omdraai, dan is al daai So al jou masjiene is preset. Jy gee vir hom 'n patroon en hy volg daai patroon tot jy dit weer Ja, as vir elke produk het natuurlik sy eie patroon. Natuurlik. OK, en hierso maak hulle nou al die Ja, al die krake word toegemaak. hierso. Wat as natuurlike merke in die hout, soos kwaste en Of so aan. Hulle So, maak ja, hierdie is 'n gedeelte waar ons nou bedkassies aan mekaar sal sit. So die komponente word daai kant of daar waar die pote gesny word, dan word die kassies hier so aan mekaar gesit. So hier's 'n buffet wat gedoen is. En is dit wat is julle tipe houte? Ek sien baie pine. Is dit maar julle groot? Ja, hulle noem dit eintlik radiata is die tegniese naam van wat die denhout in die Suid-Kaap natuurlik groei baie stadiger en omdat dit kouer is as die as die Oos-Transvaal. So jy sal vind hy's baie keer is hy 'n swaarder hout en sy jy weet hy's omdat Is dit dan 'n beter pine? Is 'n beter. Omdat hy stadiger groei en hy's harder, het jy minder beweging op die produk self. En hierdie gebruik hulle vir Dis meer van die kante, dit is 'n bord wat jy sal dan die kant van die laaie van jou gebruik. en is dit Ja. net omdat hy's maar net sterker, gaan ons hier deur. Ja, so hier is waar die kompressors is en ons het ook 'n stelsel waar ons die vog uit die lyne uithaal, anders dan sit Die wat uit die lyne uithaal? Die vog. O, want Anders ons as sit jy met ja, as baie, jy vog nie? in die lyne het, dan sit jy met roes in jou gereedskap. Kom ons regs hierso, dan sal ons afgaan na waar die lymgedeelte is. Okay. Kyk, van die komponente hierso terwyl ons hier staan. Hier is wat hulle noem 'n shaper. Ja. So die patroon van die binne 'n sleebed sal jy dan opsit en weer eens daar lê die patroon en hy het vier koppe met groot lemme in en dan sny jy die patroon Die stukke, van stukke ja. en dan soos wat jy hulle aan mekaar sit, sodat is jy dit die 'n solid. rondings het vir die stuk. En dis hoekom jy dit maar alles in pine doen, because it doesn't matter. Solank jy jou patrone het, né? Oh, is jou skuur dus. Skuur dus. So jy het Oh, wow. drie belde wat af kom, hulle draai effens en dat gee jou 'n gladde oppervlakte. So wat gebeur op die skuurders, jy sien die pype hardloop so, dis om die fyn stof dan uit te haal. Want daar's eintlik baie min stof in Wat in hierdie julle sal fabriek. inasem natuurlik in die fabriek ook as julle dit Ja, hier en die doen. veiligheid, daar's 'n gevaar natuurlik want jy het brandgevaar. Lyk soos twee groot masjiene. Wat doen ons op hulle? Is dit laminering? Is laminering. Dis die clamps maar die laminering. Ons het So voor dit is soos beddens Ja. en soos wat hy draai so kan jy hom oplaai. Laat ek jou gou hier Okay. wys. Ons het voorheen gekyk daaronder was ons as dit deur die skaaf gegaan het. Dis wat daai tongue and groove goed van jou, ja, né? wat deur die molder gegaan het. So elke plank gaan dan deur, lyk so en Ek daar is sy met jou. patroon. So wat Okay. jy dan doen is jy druk hom in 'n tong en Dis soos groef. dis soos 'n legkaart. Ja, en dan wat gebeur met hom? Druk jy natuurlik die excess lym uit en dan op daai masjien en dan hou jy hom oornag want jy wil En dan daai een druk hom nou finaal mooi in die Vas. lym word hard en alles verdwyn. En dan gebruik ons hierdie vir die voorkant van 'n bedkassie of Dis nou- laaie of Ek is sulke- met jou. ja. Dis net kosmeties as mens dit so mag noem, né? Wat jy ook het is hierso is so hier is die reguit planke wat glad is. En hierdie lyk soos baie koue lym. Is dit wat dit is hierdie? Hierdie Koue is lym. klampe wat ons sal doen hierso is Ja. as ons nou 'n klomp hout bo op mekaar wou klem Ja. om byvoorbeeld op 'n sleebed. As jy vat die dikte van 'n sleebed, jy weet waar hy onder begin tot waar hy bo, sal jy 'n blok van sê 250 mm. Okay. Maar wat gebeur is jy lym so groot blok op, dan sny jy 3 of 4 uit elke kurwe. So dan kan jy 4 uit 'n blok van daai grootte want hy hardloop met die patroon. So jy sal hom op die bandsaag eers sny en dan gaan hy na die shaper toe Dan waar jy mos hom jy dan af- minder, né? Ja. Ja. So Al daai die is klein baie vir goedjies. 'n heel waarskynlik vir 'n buffet ook. Dis 'n dik blad, hy's omtrent so 2 meter ek skat wyd. So dit sal 'n blad wees wat vir 'n Hy lê nou, hy word nou droog. Ja, hy gemaak. sal dan oornag en ons sal hom môre uit die klampe uithaal. Dis maar jy kan baie hout ook hier oplaai met jou manier, né? Jy kan. Rondom Tali. Is maar dis groot equipment, hoor. Dis groot goed. En waar is ons nou? Nou is ons deur die groot gebou. Ons het nou gesien wat gebeur daar. Wat het ons hier? Hier is nog 'n ja, arm. hierdie boonste gebou is vir ons afwerking en jy wil graag jou afwerking 'n aparte gebou hê natuurlik met jou vernis en jou verf laat jy Skone. minder stof het. Minder stof. Maar jy het 'n wonderlike stofkontrole hier aan die kant, Dit né? is so, maar daar's nog steeds Daai redelik bietjie vir jou vernisse ja, en vir jou goed is baie afwerking. crucial. So wat jy het hier is druktafels waar ons die kopstukke van die beddens of die double bunks of die raamwerk onder vir 'n eetkamertafel hier doen. Dan het ons dipping tanks waar ons al die stains en goed wat ons Okay, so gebruik. dis jou kleure. Ja, kleure Dis nie word vir daar. goggas nie. Julle doen nie gogga Nee. coverage nie. Nee, Okay, maar die kleur goed hou dit mos maar skoon, hè? Ja, as jy dit As jy dit gedank het. Ja, Ja. dan en kan jy ook nie 'n fout maak in terme van hy kleur hom regdeur. Daar's hy, Jy weet presies. hier's 'n voorbeeld van 'n swart wat gedoen is. Hy word weer teruggeskuur en dan word daar nog 'n Dan sit donker julle laag, weer 'n laag op. donker laag op hom. Maar dis mooi hierdie kleur, né? Gister, is donker. Maar daar is baie handearbeid en dis wat mense nie altyd besef met die meubels nie. Jy weet, hulle bestel iets en hulle vra kan hulle hom oor môre kry. Die probleem is die lym vat 24 uur om droog te word alleen. So vandat ons hout sny deur die proses, dan moet ja, dit moet gehandhaaf, wel, ek weet nie so handhaaf, maar die handearbeid kan jy nie laat hulle noodwendig daai vinnige skuur nie. Jy moet deur alles gaan, laat jy 'n fyner afwerking het. Presies. Hier is byvoorbeeld 'n blad wat ons gedoen het O, van maar dis 'n boom. lekker dik stuk boom, né? Pragtig, beautiful. Iemand het wat bome sny en Ja. nou dan kry ek hom hout by hom met dik slabs wat ons ook doen en dan is hierdie natuurlik, maar jy voel hom. Jy weet hy Jy kan is, hom sommer voel. hy is ordentlik pragtig, hy geskuur, is goed ordentlik. afgewerk. En hy gaan natuurlik pragtig lyk as jy hom. Nou sy politoer aansit, nê? Nee. So, En dan waartoe het julle 'n groot buitelandse mark al of Nie regtig nie, nie ons doen so- bietjie in Afrika, so dis bietjie in Angola, bietjie Namibië, Botswana. Maar nie so groot internasionaal nie. Nee, meeste Okay. van die ons verskaf nie direk aan die publiek nie. So dit gaan is met meubelwinkels jou. toe, baie bedwinkels natuurlik met die bed and bunks. En dan die? Alles wat ons doen, soos ons gesê het, is knockdown, so alles word in 'n boks gesit. Ons, jy weet, hulle word ordentlik getape. Ons gebruik tot strapping masjiene ook. Dit is knockdown, so alles word en dan vervoer ons het nie ons eie vervoermaatskappye, maar ons het vervoermaatskappye wat hier laai en dan die voorraad vat na verskillende kliënte en verskillende vervoermaatskappye, hang af van watter area ons En hoe lank is so 'n siklus? Maand? As jy nou 'n goeie bestelling kry? Ja, is omtrent 'n maand. Okay. En dis die einde van die hele proses. Ja. En hier Maar dis 'n groot saal met baie prosesse. So hier's 'n tipiese nuwe bedkassie wat ons gedoen het en jy kan dan sien, Ek is nog stom oor die pyn wat julle so mooi laat lyk, né? Ja, as jy blad kyk, is dit wat ons daaronder gesien het. Dis Dit is letterlik uit verskillende planke. Jy sien die tong en groef langs die kant. En hier is jou pragtige detail wat jy ook vir my verduidelik het. Yes, ek is stom. Dis regtig baie oulik. En laaste maar die belangrikste van die fabriek is die span. Baie mense hierso is al jare in hierdie fabriek en ons het 'n besonderse span wat deur moeilike tye alles ingesit het en hulle maak eintlik alles moontlik in hierdie plek. En is dit nie maar met alles in besigheid nie? Sonder ons staf is daar nie 'n besigheid nie. So ek stem 100% saam met jou. Maar Clinton, baie dankie vir jou tyd vandag. Het was regtig 'n voorreg om te sien jou familie en al hierdie pragtige mense. En net die beste vir jou en jou fabriek in die toekoms. Baie dankie. Tot 'n volgende keer. Ons sien julle dan. Totsiens. Thank